Almal van ons weet, dink ek, hoe maklik dit is om oorweldig te voel deur al die doen dinge van die dag. Afsprake en e-posse en mense en 'n ritme wat mens so maklik verswelg. Miskien wil jy iewers deur die loop van die dag net 'n paar oomblikke neem en vir 'n rukkie in stilte sit. Asem in en asem uit en herinner jouself dat God se Gees in jou is en rondom jou is. Neem 'n paar oomblikke waar jy die gedagtes in jou kop eenkant skuif en dan stilte omarm. Selfs al is dit net vir 'n paar minute. Haal diep asem en ontvang die troos dat God se Gees in jou is. Dat jy nie alleen hoef te voel nie. Dat jy nie oorweldig hoef te voel nie. God se Gees is in jou. Herinner jouself ook dat God se Gees rondom jou is. En wat ook al vandag gebeur, God se Gees is rondom jou om jou te dra en jou te lei. Ek lees graag 'n gebed van Piet Naudé. Here God, ek staan voor U vandag in stilte. Maak my woorde minder, my gedagtes stiller en my gees oper. Ek wil U hoor, nie my eie stem of die van ander nie. So ek luister, Here. Praat maar in stilte. Amen.